Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ons is so bevoorreg om so 'n woonstelletjie by die see te hê en toe ons nou daar opdaag en ons maak die deur oop, toe is daar 'n vreeslike reuk wat uitkom en ons kan nie verstaan waaroor hierdie reuk is nie. En toe ons nou nader stap en probeer ligte aansit, want dit is nou al aand, toe besef ons daar is nie krag nie. Die krag het afgegaan. Hoe lank weet ons nie. Ons weet nie hoe lank die plek sonder krag gesit het nie. En skielik besef ons ons yskaste het afgeloop, die vrieskas het afgeloop en die vleis en die vis en al die goeders wat in daai vrieskas is, het net heeltemal gevrot en die vrot reuk het in die lug gehang. En terwyl ek die situasie so aan dink, toe besef ek, en dit kom duidelik tot my deur, as ons van die koning af weg was, soos wat ons nou tydperk van die woonstel weg was, en ons is nie naby my koning nie, dan gebeur daar sekere dinge in ons lewens, dan dwaal ons af. As ons nie heeldag in sy teenwoordigheid is nie, dan dwaal ons af. En as ons afgedwaal het, dan kom daar 'n stadium dat ons heeltemal afskakel, dat daar nie meer kontak is nie, dan kry ons nie meer krag van hom moog nie, en dan ons lewens in totaliteit 'n gemors. Ek wil u bemoedig, bly by die koning, bly by sy voete, bly by die koning van alle konings en maak seker dat jy krag van hom ontvang en dat jy heeltyd in kontak met hom is. Het is belangrik om met hierdie koning kontak te hou sodat jy kan krag hê wat jou gaan staande hou deur hierdie lewe. Herlewingsgroete.